SD Heinz kuier vanmorgen bij ons in die ateliene. Hy het vrijdag 6 mei probeer om die Guinness wereldrekord te breken om in 8 ure meer as 70.000 sprongen te doen met een springtouw. SD, welkom. Ons gaan nou moet praten of jy succesvol was, nee, want dat ding moet nog geverifieerd word. Maar hier sit jy nou vanmorgen. Leef jy nog? Hoe voel je voeten? Ja, baie dankie dat jy my vanoggend hier so het. Ja, ek oorleef. Mense is maar klein bietjie seer. Enig iemand wat lang geoefen het sal weet, hier so by dag 3 is hy op sy ergste, maar ons maar stadig maar seker besig met die herstelproces. Lala. Wat is die herstelproces? Ja. Wat jy eerst gaan doen? Het jy in 'n koue bad gaan klim? Eindelijk die heel belangrijkste is Epsom sout. So, Engelse sout, ons het 'n groot sak vol gekoop en 'n lekker warm bad. So warm soos wat jy hom kan maak. Engelse sout? Ja. Engelse sout help baie met besering. Jy geweet, as jy Engelse sout gooi waar jou granadellas groei, nee, waarheid, en hulle absorbeer bietjie Engelse sout, is hulle soeter. Rarig. Soek jy iets oor Engelse sout. Kijk, die Engelse al baie goed verkeerd doen, maar die sout is alright. So, nou vertel ons bietjie van eers, hierdie hele wereldrekordpoging was by die Sun Arena gewees in Pretoria. Hoe was die setup daar? Was dit een groot story? Was al mense wat jou gekyk het? Wat het gebeur? Ja, so ons het vroeg die ochend so 5 uur al aangekom, om al ons goed op te stel, die matte uit te sit, ons technische span daar gehad. En stadig maar seker, dit was nou nog donker, so, en lekker cool, maar dit het ons alles uitgesit, springtuig reg gehad, ons omtrent so 8 springtuig gehad, om seker te maak, ons het genoeg. En al ons aanvullings reg gehad, en die muziek. Dit was eintlik een van die belangrikstes. Die muziek? Ja, die muziek. Ek is so excuse om jou in rede te val. Jy het gesê jy het 8 springtouwe. Het jy so springtouwe geruil tussendeur? Ja, al my springtouwe is precies die selwe springtouwe. Maar ek het net seker gemaak, soos wat hy nou, een mense gevoel vir elke springtouwe verander. Soos wat hy aangaan, raak ek klein bietjie ligter. Ek dog die springtouwe het weerings geslaan, halfpad van wrijving die hele tijd. Maar oké, goed. Maar die wrijving maak een verskil. Rarig? Ja, ja. Aan die springtouwe? Ja, soos wat jy, ek sal sê, dier die 4 maanden wat ons geoefen het, het ons dier so 5 tot 6 springtuig gaan. Want die wrijving eventueel breek die springtuig. Dis wat ek wil vraag, die oefentijd. Kijk, een mens weet, as jy die komrijds doen, bijvoorbeeld, is daar een lang proces. Jy hardloop nooit regtig die lengte van die komrijd, meeste mense hardloop nooit regtig die lengte van die komrijd in jou oefentijd nie. Jy hardloop een marathon, dalk 2 marathon, maar jy kom nooit by die kameraadse afstand uit nie. Daai extra stikkie wat jy hardloop op daai dag, tydens die wedren, die hardloop, wat nie my hardloop ding, die naalloop nie. Maar tydens die kameraads, is dis die stikkie wat het speciaal maak, wat die onbekende is. Nee, verseker. Hoe was jou voorbereiding? Was het amper die selwe ding? Het jy sê, maar ons nou gepraat van, jy moet 70.030 sprongen, moes jy wen, ons gaan nou praat of jy daar uitgekom het, maar ons werk bouwers bykie op. Het jy op een stadium sê, oké, ek spring nou 20.000, nou spring ek 50.000. Ja, ja. Het jy by 70.000 in oefening uitgekom? Nee. Nie? Nee, dit wat, soos jy nou gesê, dis baie soos die kamerads. Altoe my ouders het geoefen vir die kamerads en om gehardklub, so ons het klein bykie daar benadering gehad, met die springte om te sê, oké, in plaas van 8 ure, ons focus op die tyd. Ja. So ons het gedoen, 4 maal 'n week doen ons 1 tot 2 ure oefeninge, net springte, en dan kom ons sê so, 1 keer elke 2 week het ons een langer sessie ingesit, so 4 of 6 ure, maar ek het nooit langer as 6 ure geoefen nie. Nie? 6 ure langste? 6 ure was die langste wat ek gespring het vir die... Soos in die laaste stikkie, soos die komrijds, maar die springte ook, daar gaan jy, soos die Engelse sê, meet your maker, daar gaan jy moet werk. Ja, dis a no man's land, wat jy nog nie by was nie, so dis a goeie uitdaging. Hierdie 8 ure wat jy moet spring, mag jy gestop het tussenin, klein, vir soos 5 minuten rust? Ja, ja. Oké, so hoe het jy dit benader? Het jy besluit, oké, ek spring vir 45 minuten rust vir 10, of wat jy gedoen? So ek het baie gefokus op die oppienommers. Dit was maar hoe my mind gewerk het, om te sê, maar jy moet een sekere hoeveelheid in 1 uur doen, om te weet jy is op pas. Jy moet die frekwensie hou. Ja, ja. So die pas was 9000 een uur. So dit is 150 een minuut. So toe ek geweet het, okay, ek het... Wow. Ek kan nie, ek denk ek het al 9000 in my minuut spring nie. In die naam van Paus Johannes Paulus spring jy 150 per minuut. As jy nog moet af, jy moet afvat ook dan nog, nee? Ja, so nou en dan.
Oké, goed. Raad, praat jullie met elkaar. Ik kan niet, ek is ook bij die 9000. Ik denk in mijn leven heb ik nog niet 9000 gespring nie. In een uur. Oké, gaan aan. So nee, ons het ons gefokus op die nommer. Sê as jy 9000 in een uur moet doen. En jy doen, kom ons sê, argument so'n halve 300 meer. Dan weet jy, ek het 2 minuten rus. Ek kan vir 2 minuten gauw stop, bykie aanvullings inneem, bykie water drink. So ons het so elke 30 minuten... Maybe een minuut rust gehad. Misschien. Misschien, ja. Een minuut rust, elke 30. Elke 30 minuten, ja. Elke half uur. Nou, vertel ons een beetje, toe spring jy nou? Nee. Nou, met die schedule wat je hebt en je plan wat je hebt, die frequentie wat je hou van jou sprongen. Wat se systeme was daar om op te tellen hoeveel keer jy spring en op en val? Wie het iemand nagesit de klipbord en elke spring af nee, te tik? Gelukkig. Hoe dit nee, ons het so ons de technische span van PVM gehad. Wat voor ons een drukplaat gebouwd. Een drukplaat in een hele program geskryf het, wat precies optel, elke keer wat mijn voet van die plaat af op, elke keer wat ik basis spring. Ja. So hy kan vir jou precies sê, elke seconde hoeveel sprong het ek gedoen, wat se seconde van die dag het ek wat se sprong gedoen, so ongelooflik akkuraat. En hy het op een bord dan vir my gewys, wat is my totaal, wat is my gemiddelde pas, hoeveel tijd het ek nog oor. En dit was nou, dis ons grootste bewijs wat ons dan gehad het daai dag. Goed, nou sê daar ook die Guinness Book of Records het een verteenwoordiger seker gestuur, of moest jy volgens hulle skedule en planne werk? Nee, so ons het volgens hulle skedule en planne gewerk. Ons het online aansoek gedoen vir hulle, en dis baie keer 'n bietjie moeilik om na hulle al die pad hiernatoe te vlieg en daai tipe goed. Ja. Maar ons het die aansoek begin, so 'n paar weke terug, en hulle het met ons kontak gemaak, so al wat ons nou moet doen, is klein bietjie met hulle praat, en dan al ons bewyse deurstuur. Ons het 2 opname, een was 'n livestream op 'n YouTube-channel, en die ander was net 'n kamera wat afgeneem het, as enigiets fout gaan. Ja. En dan al die informatie wat ons van die drukplaat afgekry. Al die data dan het. Ja. Dan stuur ons dit vir hulle deur. Groot vraag is dan nou, hoeveel sprongen heb jij gespring? Heb jij dit gedaan? Ja, so in 8 uur het ons 71.185 sprongen gedaan. 71.000. Ja. So met meer as 1000. Die record verbeterd. 1150. Die record verbeterd. Dit is ongelooflijk. So dit was. Het jij niet als kind meer gelezen of so iets? Of so in die buiten gespeeld. Ek probeer. Maar jy is baie geluk. Jy is obviously een fiksheids icoon dan nou, want jy het een record. Waar het jou liefde vir fiksheid begin? Waar het vandaan gekom? Altijd van my familie af. My ma, my pa, altoe, soos ek gesê, die Kamerads gehardklub. My ouwe sissie was een skopbox wereldkampioen. Nee? Ja, jou ouwe sissie? My ouwe sissie. So, ek knou my sissie af, bezigheid het nie by julle huis gewerk. Nee, daar was nie afknou van my naad. Nee. So, sy was een skopbokskampioen, en toet ons net, toet ek en my jonger broer dit gevolg. So, ons het al 2 skopboks gedoen, ek het vir so 14 jaar lang beklei, en vir skopboks is een van die beste oefenings. Touspring. Omdat ek 'n groter persoon is, is hardloop bietjie swaar op knieën. Ja. So tuispring het ook die voete bietjie vinniger gemaak. Maar jy het nou 'n nuwe mikpunt. Ons nou nog rekorde wil vir jou gaan. Ja. Ons kyk om in die volgende 2 maande die volgende 2 rekords te breek in terme van tuispring. Die 12 en die 24 uur. So hulle is klein bietjie meer. Hulle staan op so 100.000 en 168.000 vir die 12 en die 24. Dit is lank, dit is baie. Ja. Smalligheid. Sy dink is baie oulik, maar ek dink is smalligheid. ek dink jy moet nou hiermee ophou. Jy gaan jouself seer maak. Dis daar gedurende die sprong so 6 ure in, dan kom my vraag op, dan sê hoekom, maar dan is jy klaar, dan weet jy hoekom. Ah, nou maar, wys gou vir Jennifer. Ek kan nie, ek het 'n ou rugby besering. Wys gou vir Jennifer hoe moet 'n mens tou spring? Ek sien jy het 'n tou hier by. Ja, ek gaan nou nie self spring, maar nee, jy moet nie spring, want jou been is seer. Jennifer wil graag spring. Sy hou van die sy het spesiaal haar hoë hakke aangetrek. Ek het 'n rugby besering. Ek kan nie. Gelukkig is dit op die tone. Dis nie op die tone. Okay. Dis nie op die hakke nie. So wat is die beginsel? Wat is die beginsel wat 'n mens moet nagaan? Heel belangrikste beginsel is eintlik hoe mense arms gebruik. Arms. Ja. Okay. So baie mense wil altyd
daai wye arms doen. Ja. Maar wat belangrijk is, is om je arms mooi naby te hou. Stilte, het gaan in die gewrigte. Ja, het gaan in die gewrigte. Net die gewrigte en dan jou oog-voet-koordinatie. Oog-voet-koordinatie. Ek gaan die kant te skuif. Hierdie gaan hier raak staan op iets. Kry jy 'n bietjie spasie? Wat jy vir met hoe hake? Jy sal dit. Daar's nie 'n manier wat jy dit gaan doen nie. Ek sien dit nie gebeur nie. Kan ek net eers hierso dit doen? Okay. Ja, ja, net om hier. Ja, jy gaan amper 'n liggaam ritme te kry. Nee, Jennifer. Okay. Nou maar. Nee. Okay, Wano, jy gaan iets breek. Jy het hoe hake aan. Well done. Daai eerste keer wat ek dit in hoe hake sien. Dit is dan net. Dit is wat jy so goed gewys het die tegniek, né? Dit is die gewrigte. Jennifer. Dis alles in die gewrigte. Dis spesiaal. Is dit baie dankie dat jy haar gehelp het. Kyk hoe die afrigter, nie kan hy spring en afrig goed. Jy het 'n wêreldrekordhouer gehad. Is dit baie dankie by ons kom kuier het. Ja, ag, is 'n groot plesier. Dit was heerlik om jou te gesels en ek dink nog steeds jy moet 'n dokter gaan sien. Net jy's dalk. Jy's nie waarskynlik nie 'n mens nie, jy's 'n masjien. Nou ja, dis is die Heinz. Hy's 'n masjien. Hy's 'n touspring masjien.